Goeiedag, is Arno Klaassen hier van LifeWise. En jy kan al ons goeders daar op die LifeWise webwerf kry, namelijk www.lifewise.co.za. Vanmiddag wil ek graag met jy gesels oor iets wat nogals baie relevant is en wat baie mense baie vrae oor het en waaroor daar miskien baie kontroversie is. Ek noem het sommer, hoe besoek God sondes aan die volgende geslag? Hoe besoek God sondes aan die volgende geslag? Jy sien, daar is 'n baie groot verskil tussen die sonde evangelie en die evangelie van die koninkryk. Die sonde evangelie gebruik sonde as 'n vertrekpunt, as 'n fokus, as 'n verwysingspunt en as die inhoud van alles. Terwyl die evangelie van die koninkryk gebruik die liefde van God en die hart van God as die vertrekpunt, die fokus, die verwysingspunt en die hart van waaroor alles gaan. En daarmee wil ons nie sê dat dit nie sonde was nie. Hoor my baie mooi. Daar is geen sins enige rede of waarom ons nie die erns rondom die sonde moet probeer verminder of enigiets nie. Daar is geen rede daarvoor nie. Maar ek wil dit vir u wys hier uit 'n skrifgedeelte wat jy en ek baie goed ken. Eksodus 20 vers 1 tot 6. Toe die Here God hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak wat bo in die hemel is, wat onder op die aarde is en wat in die waters onder die aarde is nie. En hierdie volgende twee tekste is nou waaroor dit gaan. En jy mag jou nie voor hulle neerbuig en hulle dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God. Ek die Here jou God is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek bewys ook barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Ek het so baie hierdie skrifgedeelte in my lewe gehoor en as mense dit hoor en mense sit met 'n sonde evangelie in jou, dan krimp jy in mekaar, want ek bedoel, dit klink nie na goeie nuus nie, want ek bedoel, jy weet in jou lewe dat dinge is nie 100% reg nie, dinge is nie 100% in lyn nie, en daar is net moeilikheid op pad, as jy het so kan stel. Die vraag is, wat staan hier werkelijk? Wat bedoel die Here dat hy die misdaad van die vaders besoek aan die kinders in die derde en die vierde geslag? Is eintlik nie net jou sonde, dit is misdaad. Dit is half 'n bietjie ernstiger begrip, maar maak nie saak nie, dit is die verkeerde in die lewe. Wat bedoel hy dat hy dit besoek aan die derde en die vierde geslag? Nou moet ek vir jy sê, ek het baie mense in my lewe gehad wat my kom sien het oor hierdie en gesê het, maar hulle glo dat hierdie ding waarin hulle sit is die Here wat hulle besoek het, weens hulle oupa en hulle ouma wat in vrymesselary was en wat nie die Here gedien het nie en wat goddeloos gelewe het en ek weet nie wat ook al. Jy sien, ons moet iewers iets 'n slag mooi in lyn kry. En kom ons begin sommer hier en kom ons bring dit in lyn, want dit staan in baie mooi in lyn hier. In die eerste plek sê ek altyd vir daai mense wat my kom besoek, ek sê, kom ons lees die skrifgedeelte mooi. Hier staan, God is die jaloerse God, hy besoek die misdaad van die vaders en die kinders en die derde, vierde geslag, nommer 1, van die wat hom haat. Ek sê, nou sê vir my, haat jy God? Nee, verseker haat ek nie God nie, ek wil die Here dien met alles wat in my is, maar dan geld hierdie teks nie vir jou nie. Dan is hierdie teks nie geldig vir jou nie, want hier staan uitdruklik, maar jy so, hier staan uitdruklik van die wat my haat alleen, is dit geldig dat God die sondes van die vaders besoek, en die kinders in die derde en die vierde geslag. Dit geld nie van mense wat die Here soek nie, dit geld nie van gelowiges en mense wat sy hart op die Here gerig is, dit geld van mense wat niks van God wil weet, om haat, om verafskie, om verwerp, om as het ware vloek en hulle rug draai op hom en om verag en alles wat daarmee saamgaan. Die tekst is alleen geldig op mense wat God haat. Dit is baie belangrik in die eerste plek. Maar kom ons neem nou aan dat jy is die een wat God nou haat en jy verafskie hom en jy haat hom en jy wil niks met hom te doen nie en jy amper sê vervloek hom en dit wat alles daar rondom gaan. En dan sê die woord vir ons, okay, God is die een wat nou jou misdaad gaan besoek in die kinders in die derde en die vierde geslag. Maar kom ons kyk net 'n bietjie, hier staan ook iets hier van God is 'n jaloerse God. Kom ons kyk na die rede. Hier staan God is 'n jaloerse God. Nou mense, jaloesie kan op twee maniere geïnterpreteer word. Of vleeslik of geestelik. 'n Mens wat vleeslik jaloers is, is iemand wat gebrek ly en nie iets het nie en iemand anders het iets en dan soek ek jou iets en ek is jaloers op jou iets wat jy het wat ek nie het nie.
Nou, God kan nie so jaloers wees nie, want God het alles in die lewe. God is alles in die lewe wat goed is. Hy is nie jaloers op enigiets wat enige iemand het, want alles wat jy en ek het wat goed is, het ons by hom gekry. So hoe kan hy jaloers wees in 'n negatiewe sin, omdat ons iets het wat hy nie het nie? Maar God is wel jaloers in 'n positiewe sin, in die sin dat wat hy gemaak het is syne, en wat syne is, mag hy jaloers op wees, en hy sê, maar dit is myne. Ek het die mens gemaak, die mens is my eiendom, ek het die mens gemaak as my seun, en ek is jaloers op my kinders, want ek is 'n vader, en ek is nie tevrede dat hulle met minder lewe as wat ek hulle voor geskape het nie. Dis wat Bybelse jaloersheid in terme van God beteken. God is nooit jaloers vanuit 'n negatiewe sin, maar altyd vanuit 'n positiewe sin, omdat hy jaloers is op die wonderlike mens wat hy gemaak het, die toestand waarin die mens gemaak het, die hart waarvoor hy die mens, die omstandighede waarin hy die mens gemaak het, en dat die mense niks minder as dit sal lewe, en niks minder as dit tevrede sal wees nie. En dit is 'n baie goeie ding dat God 'n jaloerse God is. En dit is 'n baie goeie ding dat mense jaloers is in die positiewe sin van die woord, want ek is jaloers daarop dat die motor wat ek gekoop het nie sal beskadig raak nie en nie sal verongeluk nie en mense om nie sal krap nie en as iemand om leen hy om nie sal ry dat sy engine sy halfpad oppak. Ek natuurlik is ek jaloers op my motor. Ek is nie jaloers op hom omdat ek iemand anders se motor begeer nie. Ek is jaloers op hom omdat ek trots is op wat ek het en wat die Here vir my gegee het en wat my dien in my lewe en waarsonder my lewe nie dieselfde sal wees as ek dit nie het nie. Dis wat jaloers in die regte sin van die woord beteken. Maar kom ons kyk nou, as God 'n jaloerse God is, en daar staan hy besoek die misdaad van die vaders in die derde en die vierde geslag, wat bedoel hy daarmee? Mense, as jy met 'n sonde evangelie lewe, dan sal jy alles in die Bybel met 'n negatiewe konnotasie sien en interpreteer. As ek vir jou vandag sê, weet jy wat, ek bel jou en ek sê vir jou, weet jy wat, ek en my vrou, ons wil graag bietjie 2 uur by julle kom kuier, ons wil julle bietjie kom besoek. Ek bedoel, dan gaan jy nie en jy kry 'n weermag en jy span goed en jy kry IDT om jou huis te kom bewaak, want jy is so bang ek kom aan met masjiengewere en ek kom skiet jou en ek kom doen jou skade aan. Ek bedoel, ek kom besoek jou, want jy sien die woord besoek in amper sê plein Afrikaans, beteken ek kom kuier by jou, en ons kom gesels, en ons kom ons harte deel, en ons kom mekaar geniet, en alles daarmee saam, maar die oomblik as God mense besoek, dan is dit toren, oordeel, en verwoesting, en klap, en slaan, en negatiewe aan jou doen. Hoekom, dink ons nooit mense se besoeke is negatief, maar God se besoek is negatief. Jy sien die woord besoek hier in Hebreëus beteken, as ek dit letterlik vir jou kan lees, om te besoek, om aandag te gee, om te voorsien, om iemand te besoek met die doel om aan hom goed te doen. Om iemand te besoek met die doel om aan hom goed te doen. Die hele woord het te doen om te observeer en die Engels sê caring, om te versorg. Te kyk na die well-being van mense, omdat ek 'n praktiese betrokkenheid het in hierdie scenario, om iemand te besoek sodat ek aan hom goed kan doen. Dis wat hierdie woord hier sê, want jy sien God sê die volgende, hy sê, ek het die mens gemaak en ek wil hê die mens moet weet wie ek is en hoe goed ek is en wat ek vir hulle in gedagte het en hoe ek wil hê hulle moet lewe. En wanneer jy kom en jy haat my, dan gaan jy letterlik jou kinders afsny van my. Jy gaan 'n verkeerde model wees van my ten opsigte van hulle. Hulle gaan dink ek is soos jy, want kinders lees in hulle fisiese vaders wat God die Vader is. En hulle gaan dink ek is 'n vader wat haat en sleg doen en al hierdie goed. En ek is 'n jaloerse God wat sê dat daardie kinders behoort aan my, sê die woord. Die man en die vrou behoort aan mekaar, sê Korintiërs, maar die kinders behoort aan die Here. En die Here sê, ek is 'n jaloerse God, wat nie tevrede is dat hierdie kinders van jou en hulle kinders, maar net so sal groot word, dat hulle dink dat ek is soos wat jy is, terwyl jy 'n verkeerde voorbeeld van my is, want jy haat my. Daarom sal ek jou kinders en jou kindskinders en jou agterkleinkinders en agterkleinkinders tot in die vierde geslag kom besoek, om aan hulle goed te doen, om te probeer, Engels sê, rectify, herstel, dit wat jy aan hulle deurgegee het aangaande my wat verkeerd is,
sodat ek hulle 'n kans kan gee, want dit is nie regverdig dat hulle net die kans kry wat jy vir hulle gee wie ek is. Ek sal hulle kom besoek om aan hulle goed te doen, om te kyk na hulle well-being, om te kyk, om te sorg en te versorg sodat ek kan kyk of ek op 'n manier hulle van die weg kan afkry waarop jy hulle gestuur het as die een wat my haat. Want dit is nie regverdig teenoor jou kinders en jou kleinkinders en jou agterkleinkinders en agteragkleinkinders dat hulle dink ek is soos jy nie, want jy is nie die regte verteenwoordiging van my, jy wat my dan haat. Ek sal jou kinders en jou agterkleinkinders en agteragterkleinkinders 'n kans gee en weer 'n kans gee, want hulle verdien 'n kans om agter te kom wat jy het vir hulle gelieg en jy was nie eerlik met hulle nie en jy het my nie reg verteenwoordig nie. Want vaderskap is 'n baie sterk ding. God kom besoek verseker die misdaad van die vaders tot in die derde en die vierde geslag. Daar's geen twyfel daaroor nie. Maar hy kom besoek dit omdat hy jaloers is oor daardie kinders wat nie 'n kans kry om te weet wie hy is nie. En hy skep geleenthede om homself aan hulle te openbaar. Hy skep geleenthede om hulle kom besoek om hulle of vir hulle te voorsien en hulle well-being en hulle provision en hulle caring te gee sodat hulle uiteindelik kan kom by dit waarvoor hy die mens geskaap het in gedagte dat goedheid en guns hulle sal agtervolg al die dae van hulle lewe. Dis wat besoek beteken as God jou besoek. As God jou besoek dan is jy beter af as wat jy was. Jy's nie slegter af nie. God kom besoek nie met die intentie om te kom toren en oordeel en haat en nait te kom saai en om jou te probeer slaan en klap en rondstamp en stoot en wat ook al, maar jy erken my nie as God nie, so ek gaan jou nou sommer 'n bietjie 'n paar dinge wys in hierdie lewe. Nee, dit is nie God nie. Dit was nog nooit God nie. God is nie so nie. God is nie amper sê selfsugtig op sy godheid en ek het die reg en ek sal rondstamp wie ek wil. God kan rondstamp wie hy wil. Maar God stamp nie rond wie hy wil, want God is nie net 'n koning nie, hy's 'n vader. Hy's iemand wat verhouding soek met sy skepping. Die intentie van sy hart is om in verhouding met sy skepping te staan en nie in 'n geveg en 'n beklei en 'n toren en 'n oordeel nie. Want God se gedagtes aangaande ons is nie van toren en oordeel nie, maar om ons 'n voorspoedige toekoms te gee. Ek bedoel, daaroor wil ek eers praat, gaan lees my boek van The Father Heart of God en jy sal sien wat daarin staan. Jy sien, God het geen rede. En kom ek sê dit so en ek wil afsluit daarmee. Hy sê hier in vers 6 en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Trouwens, dit is waaroor dit gaan. Ek wil hê jy moet my hart hoor, my beginsels, my gebooie hoor. Ek wil hê jy moet binne dit kom lewe, want eintlik net binne dit kan ek my liefde en my barmhartigheid manifesteer. Dit is vir almal, maar net binne hierdie konteks waar jy in my koninkryk lewe kan ek dit vir jou manifesteer. Ek kan nie vir jou barmhartigheid manifesteer wanneer jy my haat en jy hardloop weg van my en jy wil niks met my te doen hê nie. God wil barmhartigheid aan ons aan duisende bewys vir ons wat sy gebooie liefhet. Jy sien, God is nie hier en ek wil afsluit daarmee om jou en my ons skuldig te bewys ons hele lewe lank nie. Adam en Eva het gesondig en in tyd was ons geregtelik skuldig voor God, mense, daar's geen twyfel daaroor. Maar in God se wêreld was die lam geslag voor die grondlegging van die wêreld en in God se wêreld was ons onskuldig al die eeue. Omdat Christus al betaal het voordat die probleem gekom het. En al wat God wil doen deur al hierdie jare is om in ons wêreld in te kom waar ons skuld beleef, om ons te kom verlos van ons skuld sodat ons kan terugkom in 'n verhouding. In God se wêreld was ons vir ewig onskuldig. Nie dat hy nie geweet het van die sondeval nie, hy het geweet van die sondeval nog voor die sondeval gebeur het. Maar die lam was geslag en die prys was betaal vir die sondeval, sodat God nie hoef te gekom het met die sondeval en die mens kom verwoes het nie. Nee, hy het in die aandwindjie in die paradys ingekom en vir Adam en Eva kom opsoek, 'n gesprek met hulle probeer aanknoop, maar hulle het so skuldig gevoel dat hulle net weghardloop het die hele tyd. Maar al wat God wil doen is hy wil vir ons kom bring en sê, moenie weghardloop nie, ek het iets om jou te vertel waarvan jy nie weet nie, die prys is betaal. Dit vat God 6000 jaar om uiteindelik in ons koppe te kry, die prys is betaal en hy stuur Jesus uiteindelik. En uiteindelik glo ons nog steeds nie dat die prys betaal is nie. Want ons glo dat die prys is eers betaal as ek bely en as ek luister, die prys is betaal omdat Jesus betaal het. Die geregtelike saak het opgehou toe die prys op die tafel beland het.
het die geregtelike saak van die tafel af verdwyn. Of jy en ek het aanvaar, gaan beteken of ons het ervaar. Maar al aanvaar jy het nie, die prys is nog steeds betaal en alle mense op aarde is totaal en al onskuldig. En God het nie hart om mense te kom skuldig bewys, te kom slaan en klap en wat ook al en te kom besoek met toorn en oordeel nie. God het net een hart om homself te kom openbaar en daarom kom besoek uit die sondes van die vaders en die kinders en die derde en die vierde geslag van die wat hom haat, omdat hy 'n hart het vir hulle, omdat hy homself as 'n vader wil openbaar aan hulle en dat hy hulle kans wil gee om uit te kom uit hierdie modelleringsdestruktiewe proses waarin ons as vaders baie keer ons kinders plaas. Baie dankie.